Openbaring se profesies aan die eendag. Sinne reeks deel 18. Die breid het daar gereed gemaak. Die breid wat daar gereed gemaak het, gaan vlug na die woestyn, na die plek wat Jawe vir haar gereed gemaak het, 1000 260 dae lank. Openbaring 12:6. Dit is die wat in die laar gaan wees wat regverdig bevind gaan word en so sal die regverdiges beskerm word in die tye van verdrukking. Maar hoe gaan die breid haar gereed maak? Oom Sien het dit gesê in die boek van 'n stem van 'n profeet deur Adrian Snyman op bladsy 155. Voordat ons 'n republiek kry, moet daar algehele hervorming kom. Hervorming soos in die dae van Nehemia, nie net in die politiek nie, maar sou ook in die kerke. Want selfs in my kerk is daar baie dinge wat verkeerd is. Reds daai tyd het Oom Siener gesien iets is nie reg in sy kerk nie. Hoe het die volk hervorm met Nehemia? In Nehemia 8 en 13 sien ons hoe die volk terugkeer na Vader en hulle onderrig word in Vader se wet en hoe die volk die Hittefees gehou het. Hulle het van die ander volke alself afgesonder, asook van hulle onegte kinders wat hulle verwek het, sowel as van hulle vroue. Wat die volk in Nehemia se tyd gedoen het, het hulle ook elke keer gedoen as hulle van Vader afgewyk het. Elke keer het die volk teruggekeer na Vader en sy wet en feeste begin hou. So het hulle ook gedoen met koning Josia. Toe koning Josia koning was, toe het hy al die dode beswerders en die waarseers en die huisgode en die dreggode en al die vervooisels wat in die land was, uitgeroei. En hy het uh, vader se fees gehou en dit was die beste pesag sedert die dae van die regters af 2 Kronieke 23:22. Joosja ja, sê die eerste en die grootste gebod is om vader te dien met jou hele hart en met jou hele siel en hy verwys na Deuteronomium 6. En soos geskrywe is in Deuteronomium 6 is vader se gebooie en sy insettinge daar om ons te leer hoe om vader te vrees. Al die dae van ons lewe sodat ons lewe verleng kan word. Dis wat Nehemia hulle gedoen het toe die volk teruggekeer het en dit is hoe koning Hosea Vader gedien het met sy hele hart en siel. En dit is waarna die volk moet terugkeer. 2 Kronieke 34 vers 31. En die koning het op sy plek gaan staan en die verbond voor die aangesig van Jahwe gesluit om Jahwe te volg en sy gebooie en sy getuienis en sy insettingse met sy hele hart en met sy hele siel te onderhou om die woorde van die verbond wat in hierdie wetboek geskryf is te volbring. Baie interessant dat die naam Josiah H297 beteken het ja gevind of hom gefestig in ja. Jy festig jou in Vader as jy sy wil doen en so vind jy hom met as jy hom met jou hele hart en hele siel sou souk vestig jy jou in hom jou in hom. En dit is wat Deuteronomium 30 vers 1 tot 10 ook geprofeteer het. Hoe ons Vader gaan vind as ons die seën in die vloek van Deuteronomium 28 te harte gaan neem, dan sal hy ons weer versamel onder die nasies en hy sal vir ons siel wees en ons sy volk. Maar dan sal ons steeds die volgende moet doen. Deuteronomium 30 vers 8. Maar jy sal weer na die stem van Jawe luister en al sy gebooie doen wat ek jou vandag beveel. En dan vers 10, as jy nou die stem van Jahwe jou leer om sy gebooie en sy insettinge te hou wat in hierdie wetboek geskrywe is. Let wel, in hierdie wetboek. Dit is nie 'n Nuwe Testamentiese wetboek nie. As jy jou tot Jahwe oomkeer met jou hele hart en met jou hele siel Dit wil sê ons moet in ons hart reg wees soos Oomsiener gesê het. En dit is hoe ons Vader dien met ons hele hart en met ons hele siel. Alhoewel dink Joshua het die wet en die feeste kom wegvat, maar hy sê self in Matteus 5 vers 17 tot 19 dat hy niks van Vader se wet kom wegvat het nie. In Jesegiel 37 gaan hy koning oor ons wees en waarin gaan ons leer? Jesegiel 37 vers 24 En my knegt Dawid, dit wil sê Jehoša sal oor ons koning wees en hulle sal almal een herder hê he. en hulle sal in my verordeninge wandel en my insettings onderhou en daarna handel. Let wel insettingse, dit wil sê feeste onderhou, sowel as sy verordeninge, dieselfde hervorming soos in Nehemia en Josias se tyd, asook in die vrederyk En Sakharia 14 vers 16 tot 20 sien ons dat die volk steeds in die vrederyk Hittefees gaan hou. Dit wil sê steeds en faderse weer gaan wandel. Maar nou sien ons nou wettelose volk nee, die wet is ontbind. Ons is vry daarvan. Ons is beslis nie vry van die vloek van die wet nie, want steeds vandag heers Deuteronomium 28 se vloeke oor ons, want dit gaan 'n teken en 'n wonder vir ons wees tot in ewigheid. As ons nie in Vader se weeg gaan wandel nie Deuteronomium 28 vers 16. Die profeet Miga profeteer oor ons koning wat oor ons gaan heers aan die einde en kyk waarin hy ons gaan onderrig. Miga 4 vers 1. En aan die einde van die daad let wel, aan die einde van die daad sal die berg van die huis van Jahwe vasdaan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en die volke sal daarheen toestroom. En baie nasie sal heen gaan en sê kom laat ons optrek na die berg van Jawe en na die huis van die Eliem van Jakob dat hy ons in sy weë kan leer en ons op sy paaie kan wandel want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van Jawe uit Jerusalem Dis presies waar na Jesaja 37 vers 24 Deuteronomium 30 vers 1 tot 10 en Sagaria 14 vers 16 tot 20 verwys Asookkom siner met die hervorming soos in die dae van Nehemia. En dis presies wat die volk gedoen het in Nehemia en koning Josia se tyd. En dit is waarna ons moet terugkeer om in ons hart reg te wees, om in Vader se laar te wees. Die wet gaan uit. Ons word in Vader se weeg geleer. Ons wandel in sy paai. Dit wil sê ons keer terug met ons hele hart en met ons hele siel. Dan sien Vader dat die bruid haar gereed gemaak het en dan keer hy terug na haar en versamel haar. Alwaar sy verstrooi is aan die einde van die hemel, daarvandaan sal hy ons kom haal en ons in ons midde kom woon. Deuteronomium 30 vers 1 tot 10. Die bruid was rein bevind gewees en geklee in blink fyn linne. Openbaring 19 vers 7. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee. Van die bruidlof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak en aan haar is gegee om beklee te wees met rein en blink fynlinne want die fynlinne is die regverdige dade van die heiliges let wel die regverdige dade van die heiliges Toe sê hy vir my skryf salig is die wat genooi is na die bruidlosmaal van die lam en hy sê vir my dit is die waaragtige woorde van Elohem Dit wil sê die bruid reinig haarself sy is nou rein sy eet nie meer onrein vleis nie sy wandel in Vader se weë en sy is regverdig bevind sy is genooi na die bruidlosmaal sy is bekleed met 'n bruidloskleed en sy sal nie weggejaag word soos die man in Matteus 22 vers 11 tot 14 nie wat behels die bruidloskleed en wat behels die bruidlosfees die bruidlosfees is spesig en sonder die kleed kan jy nie saam Fees 4 nie. Eksodus 12 vers 4. Moshe was uitverkies om die volk uit Egipte land uit te lei, maar hy was ongeskik gevind en Jahwe wou hom doodmaak. En dit was as gevolg van sy eersgebore seun Gershom wat hy nie besny het nie. Ons lees daarvan in die boek van Opregte 79 vers 9. So sien ons dit ook in Eksodus 4 vers 24. En om die pad in die herberg het Jawe hom teeke gekom en wou hom doodmaak. Toe neem Sopora 'n skerp klip en sny die voorheid van haar seun af en gooi dit voor sy voete en sê: "Waarlik, u is vir my 'n bloedbreidegom." En hy het hom laat staan. Toe het sy gesê: "Bloedbreidegom met die oog op die besnydenis." Jahusha is ons bloedbreidegom. Hy is die lam om deel te hê aan die pesigfees of om deel te wees van sy volk moes die man na besny gewees het. En dit is ook 'n vereiste om in die heiligdom te kan ingaan. Esegiel 44:9. So sê die meester Jawe, "Geen uitlander onbesnyde van hart en onbesnyde van vlees mag in my heiligdom ingaan van al die uitlanders wat onder die kinders van Israel is nie." So kom ons weer terug onder sy verbond en keer ons terug na Vader se ewige verbond die verbond wat bekend staan as die heilige verbond Lukas 1 vers 72 die verbond by die vyand teen gekant is Daniël 11 vers 28 tot 38 en deur die verbond na te kom kry ons ons beloofde erfdeel en ons volk sal 'n menigte van nasies wees soos die sterre aan die hemel en ons sal veilig woon in die land sonder enige vyand wat ons aanval of plunder nie Maar nou verbreek ons hy verbond en Vader lei ons uit die beloofde land uit en hy verstrooi ons onder die nasies en soos in Hosea 2 is hy nie meer ons man nie hy gee ons oor aan teldering dit wil sê die vloeke van Deuteronomium 28 en Levitikus 26 kom oor ons ons begin wakker word en ons eindig al die feeste van die hoer en ons sny ons daarvan af Hosea 2 vers 10 Ons begin van hom te leer en besef sy naam is nie Here nie en dat dit baal beteken. So verwyder ons die baalname uit ons mond en Jehoša word ons man. En dan wanneer ons na hom terugkeer, is daar vrede en geen oorlog of vyand sal teen ons optrek nie. Hosea 2:17 Verder slegs ek in die dag vir hulle 'n verbond met die wilde diere van die veld en met die voëls van die hemel en die kruipende diere van die aarde. Ja, boog en swaard en oorlog sal ek verbreek uit die land en ek sal hulle in veiligheid laat rus en ek sal my met hulle verloof tot in ewigheid en met jou verloof in geregtigheid en in reg en in goedertydenheid en in ontferming. Dit's like 100% aan by Deuteronomium 30 vers 1 tot 10. En ook wat Oom Siener gesê het dat daar hervorming sal kom soos in die dae van Nehemia. Keer terug na Vader, luister na sy stem, sy wet, insettinge. Dit wil sê sy, sy feeste en sy verbond het uit sy mond uitgegaan en wat oor sy lippe gegaan het, sal hy nie verander nie by Psalm 98 vers 35. Die wet staan vas. Die jemal in die aarde sal verbygaan, maar een jota of titteltjie van die wet sal weggevat word, nê? Matteus 5 vers 17 tot 19. Die bal is in jou hande. Of jy keer terug of jy bly onder die vloek en so sal ons uitgedelg word. Reinig jou. Kom in die laar word regverdig bevind en beklee jou in blink, fyn linne. In die volgende video wil ek graag praat oor eendrag, maak magt of met ander woorde instemming het. Ek wil net sê dat die video's wat deur Postbox Ministries gedoen is, geen kopiereg op het nie. Dus kan jy dit gratis versprei. Dit is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Ons het ook uh, baie ander stemboodskappe op soundcloud.com. Besoek ons daar gerus ook. Geseënde dag.